Vandag saam by in die ateljee is Jean Marais. Jean kan vir jou duisende stories vertel van die geesteswereld. Hy was daar, hy weet hoe werk die geesteswereld, hy sien demone. En dit is die realiteit. Efesiërs sê, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig, en hy noem baie groot owerstes, en hy noem soos die strongman in wêreldheersers. Hy praat van demone wat oor areas is ook. Eugene, jy het 'n baie interessante ervaring gehad van 'n demoon wat voor jou ingespring het by jou perd. You were in the valley of death, in the shallow of death. Vertel ons meer daarvan. Baie dankie, Amanda. Ek het, miskien moet vir klein bykie agtergrond gee, is dat ek is betrokke by sekere fondse vir Afrika en vir social development vir Afrika. Nou, in hierdie proces het die heren my New York toegesteer en Londen en Duitsland en Israel, waar ons sekere correcties moet gaan bring het in die geestesdimensie. En so het ek so bykie onder die vergrootglas gekom, internationaal, en daar was verskeie dinge gedoen, soos my voertuig was, trekkers opgesit, en jy weet nou ons nou al die type van dreigmente, en ek was op daardie stadium, was ek nou maar in die geestesdimensie. Weet, in New York het ons saam met kinders van die Here van United Nations gewerk en selfs op Wall Street kinders van die Here daar en weet dat hierdie befondsings wat eintlik gereleased moet word vir social development en wat kan. So, obviously was dit ernstig geestelike gevegte, want in die Babyloniese systeem is dit nou maar die koninkryk van die duisternis, wat dan nou hierdie geld verhinder, om nou deur te vloei, na die rechte kanale toe, waar het moet gaan. Maar so, ek breek bykie perde in, en jy weet al die goedkies, so baie groot perde liefhebber. Maar die specifieke week het ek elke my broerse dochter Michelle, en ons het gaan paardry, elke week. Nou, in hierdie type van lewe eindelijk, nadat ek al 3 keer vergiftig is, ek gaan eet nooit na mekaar by dieselfde restaurante en weet al die type van goedkies, en hierdie rechterarm was al verlam, wat het gif wat jou senuweestelsel aanpas, en so aan. Maar in elk geval, die spesifieke dag het ek, jy praat so vinnig daar oor, maar dit is eintlik miracles wat met jou gebeur het, en jy praat so asof dit niks is nie. Dit is awesome. Ons gaan daar oor praat. Ek kan jou verseker, ek wil amper sê, gaan ons so krasstelling maak, nie? Ja. Ek glo nie eintlik in Jesus nie. Ek weet dat Jesus is koning, en hy is Here. Ek het hom al persoonlik ontmoet, so ek weet, wow, wie hy is Here. Sal jy vir ons vertel op 'n program? Ja, ek sal deel. Vertel, dit okay. Is een baie awesome gebeurtenis. Maar in elk geval, so het ek nou gaan paardry in die 11de juli verlede jaar, en ek het laat myself bykie met die een paard vooruit gaan, vir 'n paar 100 meter, so dat ek op kan kanter, weet nou bykie voluit kan kanter, en so aan. En wat gebeur het op 'n spesifieke plek, nou het my paard opgespring in die lig, maar ook weggespring. En ek het my stabiel verloor, my linker stabiel. So, ouwens wat nou weet, jy gaan jou, as jou paard so spring, sit jou weer terug in die sal. Jou hak uitgooi, so dat jy kan terugskiet in jou sal. En, maar toe verloor ek my stabiel, en ek is toe volspoed binnen in 'n boom en, oh my goodness, en op die spoed, teen die spoed, ja, toe ek teen 'n boom vas, en toe ek
ek moes vir 'n tydperk bewusloos gewees het, maar ek weet nie hoe lank nie. En toe nou, wat was die rede? Was dit 'n demoon of iets wat voor jou ingespring het? Ja. Toe ek wakker word, toe sit net hierdie massive demoon wat bo oor my toren. Sjo. En ek lê en ek kyk vir hom. Ek het eers gedink my rug is gebreek, jy weet. En maar al dit was het een nier, my linker nier het gebars binnenin. En dan het ek nou 3 ribbes wat deur, ons noem het maar die 2 ribbes nie, wat deur my long gegaan het en alles. Sjo. Dus kan jy aan en ook van beserings en so. En, maar ek kyk op in hierdie demon en ek lê op die grond. En ek dink wel, na 28 jaar se werk in die geestesdimensie, dat sluit nou van occulte tot wat ook al nou, ek dink, dis is het, dis van, ek het dis verby. En ek lê en ek begin voel, ek dink is my rug is gebreek, maar ek kry my bene gedraai, en dan lê ek vir die demon en kyk, en ek begin voel van my sak, vir my selfoon, want ek weet, ek het baie seer gekry nou. En die Here praat met my, hy sê vir my, my seun, jy moet opstaan en loop, anders dan gaan jy sekerlik sterwe. Nou, maar hoe kan jy opstaan as jy nie kan nie, want jy het pyn, en jou nier is gebars. Hy het geweet ek kan, ek het nie op hy onlik so gedink. Want hy het jou krag gegee. Ja, ek dink my rug is gebreek, so ek wil, weet nou net stil hê, sodat hulle my daar kan kom optel. Maar die Here in sy alwetendheid het geweet dat hierdie ribbes is deur die longe. So as ek bly lê, gaan ek versmoor in die bloed. Wat so, was dit die rede? Ja. It's amazing, hè? So sjoe. Ja nee, Here help my toe op en nou het ek ek kan nou nie presies sê nie, maar sê maar so 'n kilometer wat ek moet loop deur die veld. En jy sterf van die pyn. Ja, en ek voel, jy weet, ek kry al om naar asem, soos vir die bloed nou opstoot. Maar nou, langer, toe ek by die Montana Hospitaal is, toe sê hulle nie, maar hulle is vol, hulle ICU is vol. Dit was so piek tyd van die COVID die tyd. En jong en jy was ek sê daar, ek sit daar in my kar en het jy alleen gery? Nee, my vrou en oom het bestuur. So ek sit daar vir 3 ure en voordat hulle my eers kon help en invat. Maar dan kom ek glad nie plat sit nie. As my plat sit, dan stoot die bloed oor. Ja, so dan, ja. Jy weet, ek veg net die hele tyd om half reg op te kan bly. Want in geval, ek was nou so, toe was daar geen plek nie, so ek het nou, daar was geen hospitaal waar jy my kon stuur, ICU toe nie. So, ek het toe nou maar vir 3 dae, het ek by die ongevalle, het weet nou maar een van die kamerkies. 3 dae by ongevalle? Kon ek net al lê. Maar ek het toe binnen 24 uur dubbel longontsteking. En so dat het baie, baie sleg gegaan. Maar wat ek eindelijk wil sê is, oor wil praat is, maar wat die Here sê vir my, my son, don't stop breathing. Ok, ek toch, die Here, ok, en my dochter, Bridget, sy kry dit reg om tussen die sekuriteit en allemaal deur te kom, sonder dat hulle haar sien om by my uit te kom. En sy sê vir my, Dad, the father sê, don't stop breathing. Okay. En so is ek toe nou naderhand maar 'n plek in 'n saal gekry en wat ook al, was nou die plek in die ICU vir my gewees nie. En hulle, jy weet, moes hulle druk so dik pyp hier deur jou ribbekas. Te drein, ja. Om nou die vog uit die longe uit te trek. Pyp, dis 'n naald. 'N verskriklike dik ding. Ja, so 'n dik ding ja. Wat hulle hier indruk. Tussen jou ribbes, dit was verskriklik seer. Maar in elk geval, ek lê en eindelijk is ek bezig om te gaan. En ewe skielik, is ek
voel ik, ek is in een plek, ek is in een atmosfeer, maar alle pijn verlaat my lichaam. So ek voel heel, okay, maar ek hoor mense praat, okay, maar dis nie net mense wat in die saal is, ek hoor mense praat, en hulle praat, en ek sê, Here, waar is ek nou? Is ek in die doderyk? Okay, nou praat ek met Here, en hy sê vir my nee, jy luister nou na die menslike geeste van die mense wat besig is om te sterf in die hospitaal. Wat? So, hoe klink dit, Eugene? Nee, hulle praat, wat is my baie interessant, die eerste ding is, of iemand nou gered is of nie, niemand vloek of gebruik skeltel nie, of praat lelike goed nie. Ons allemaal is so in een geweldige atmosfeer van onzekerheid. Nou, jy weet net, wie ook al jou God is, moet jou nou red, om hier uit te kom. En ek What ek dink die Here, ek besef toe, I'm in, now in the valley of death. Ja. En ek hoor wedergebore kinders van die Here praat. Wat sê hulle, kon jy hoor wat hulle praat, of praat hulle allemaal die mekaar? Nee, ek kan hoor wat individuele praat. Die geestelike mense is verskriklik interessant. Ek kan op een slag allemaal hoor praat. En wat? En ek kan allemaal, weet, onderskei, en die wedergebore kinders van die Here, want daar, hulle is nou allemaal in die valley of death, soos in komas, of baie, fuck, maar hulle, jy weet, jou geest is the breath of God, so jy het nog nie, jy het nie die geest gegeen nie, of jou asem uitgeblaas nie. En ek toch toe wel, ek het geen pijn meer nie, ek voel okay. Ja. En, was daar iets specifiek wat jy kon gehoor het, een woord wat jy kon onthou het, wat in die geestes realm gesê was, of iets wat jy gesien het? Die onzekerheid vir haar eers. Nou, jy weet, soos, wat gaan van die kinders word? Wat, jy weet, en, Here, party probeer die Here soek of iets, maar, daar is jou idol, is jou God, wat jy ook al het met jou red. Verstaan jy wat ek bedoel? En ek dink toe, okay, ek het al gedink na 28 jaar sy ministry werk, dat ek gaan nou een lig sien of iets. Maar dat is niks. Excuse. Ja. Ek is net in hierdie valley of death. En ek hoor wedergebore christene, prijs die Here, groot is sy heilige naam. Ek hoor, maar alles in komas. Maar ek luister na hulle geestmense. En op die, en ek besef toe maar, hoorie, jy weet, ek is nou soos, Jesus, waar is jy? Hoekom, ek is so alleen, waar is jy nou? En ek besef, man, jy weet, Jesus het met my gepraat. Hy het vir my gesê, nee, you are not in heights. Ok, so, Jesus het met my gepraat. Ok. Jong, die geloof wat die ou nou moet hee, okay, en, ek begin toe, okay, I'm in the valley of death, al gaan ek dier die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, en die massieve onzekerheid gevoel, vast wat ek onheil, gehad het, verlaat my, wow. En toe gaan ek aan, want jy stok en jy staf die vertroots my. En jy sal my lei in spore van gerechtigheid om jy naam ontwil. Daar is ek terug. Maar die versoeking om my asem uit te blaas, om net alles voorbij te kry. Nou, daar is drie punte wat geweldig belangrijk was in the valley of death. Wat baie belangrik was.
Ewe skielik is alle materialistische goed so onbenullig. Ek sê maar, as ek die getuienis bring, een Ferrari in die garage sou my nou glad nie eers opgewonde gemaak het nie. En jy is lief vir Ferraris. Dit is net so waardeloos. Alles wat jy het, is waardeloos. Of het jy kan besit. Dan die tweede ding wat my geweldig, geweldig diep geraak het is. Al my sielsverbintenisse met die mense wat ek lief het, is nie meer daar nie. Tjoe, dis ook om ons niemand gaan ken so die korreel as man en iemand se liefde kan my nou nie meer ondersteun nie. Tjoe. Jujien, it is amazing. En, met ander woorde, niemand kan my help of my inspireer. My sielsverbintenis is net, dis nie daar nie. You are like stone alone. Jy verduidelik het so mooi. Ja. You are like stone alone. Nothing. Hier's niks. En die mense praat, jy hoor net die wedergebore kinders van die Here wat die Here loof en wat goed sê, maar jy's alleen in the valley of death. Man, ek het staan wat al ons gesê het. Kijk, hy was een soldaat en hy het al gepraat van sy wonde en al die goedies, nee. En dan die derde ding is, wat uitstaan soos een paal bo water. Ok? Whatever you had served on this earth, must save you now. Das niks wat jou gaan red nie. En ek het uitgekom toe ek begin om die skrif aan te quote. Jy weet, op Psalm 23, om dit, jy weet, aan te praat, en toe voel ek, kom ek uit, die Valley of Death uit, en, sit weer, my lichaam, weer al die pijne is terug, en alles, maar hierdie drie dinge, is net so, wat ook al jy gedien het op hierdie aarde, moet jou nou red, daar is niks anders wat jy kan doen nie. Dit is wat jy nou moet red. En die geweldige atmosfeer van onzekerheid. Het is ongelooflik. En dan, al het ek my eie Boeing 747, dit is niks. Dit is, en dan, al jou siel verbind in met die mense, jou ondersteuning en sielsverbintenis is maar hoe God ons aan mekaar gesit het nie. Dis nie daar nie. Jy is alleen. En ek het ja en toe onthou ek okay, die Heer het gesê moenie jou asem uitblaas nie. Met ander woorde, ek gaan lewe, ek gaan nie my asem uitblaas nie. Maar het was eintlik so maklik, jy besef dat jou lichaam het nie meer die vermoë om asem terug te bring as jy dit wil uitblaas nie. Dis letterlik die gees gee, as jy jou gees laat uitgaan, uit jou lichaam uit. So en toe dis onthou net ek, die Here wat jou kan aan die lewe ja, houd. Toe, ja, het is net hy. Toe onthou ek sy opdrag, en die wat my maar goed ken, dier die jare, ek voer altyd die opdrag uit. If none come with me, ek voer my opdrag uit. Maak nie saak waar het ook al in die wereld is, wat die Here my instuur nie. En, ja, ek dink dit was my valley of death, en toe ek terugkom, en dis ek terug in my lichaam, alles is weer seer, en iemand kom staan langs my, dit was die donderdag. Kom staan langs my bed. Ek weet nou nog nie, is dit een engel of was dit een mens of wie was dit nie. Sê vir my, meneer Marie, as jy wil bly lewe, moet jy nou opstaan en begin loop. Precies wat die Here vir jou gesê het. Precies wat die Here vir my gesê het. Ja. En
hoor, okay, jy moet opstaan en loop. Onthou, as ek in die veld geblei het, so het doodjevorig net versmoor het, as ek al geblei het, en my bloed, en nou, jy weet, en ek het nou hierdie dik pijpie uit my ribbes uit, en sakkie, en ek het alles, en drips op, en die hele toetie, en ek begin nou goed te ontkoppel, ek het kon nou nie die pijp uitraak nie, obviously nie, anders is jou long mos nou, jou longe collapse, het is nou lichtjesuig, maar, en ek loop, ek kon net seker so 3 meter loop, toe weet ek, ek moet omdraai, anders gaan ek kan terugloop nie. Sure. En so het ek begin loop, en na hospitaal was koud, ijsig koud, het was, jy weet nou, in juli maand, het was verskrikkelijk koud, die koud het so in my gebeen te gaan sit, maar ek begin te loop. En jy het longontsteking. Hoe hoes jy as jou ribbe stikkend is? Ja, ek... Ja. Dat was a belly of death. Nie met a smile nie hoor, as jy hoes. En ek het so, het ek begin loop, en ek het geweet, die eerste opdrag, wat die Here gesê het, jy moet opstaan en loop, anders te gaan jy sekerlik sterwe. Daai selfde opdrag het my laat bly lewe, en ek het begin loop in die hospitaal. Tot ek daar 20 meter kon loop. Omdat ek moes baken om terug te kom ook. En toe begin ek 50 meter te loop. En toe begin... Toe het jy nog steeds nie een bed gekryn, of toe het jy nou al een bed? Nee, toe is ek al in die sal. Ek het in die sal maar, gebleven. Maar, het die Heere weer met jou gepraat? Het heeft jou opdracht gegeen? Het heeft jou iets gesê? Het heeft jou gecomfort? Het jy gevoel, jy is okay? Ja, ek het toe begin... Die ding is my geloofsekerheid, dat in my valley of death, het die Heere met my gepraat. En ek het sy stem gehoor. So hy was so intens bewus van my, en precies in wat een staat ek nou is, en dan spreek hy toe daar my nie. En weet jy wat, die human spirits wat nie Jesus het, jy sal nie verstaan hoe onzeker voel hulle. Vertel my wat jy gehoor het van dit, of het jy niks gehoor nie. Kan jy iets onthou van een human spirit wat jy gehoor het? Hulle allemaal, kom maar gaan sê, die deersnee wat hulle praat is. Hulle soek comfort in iets. En dis reeds wat ek jou nou sê, hulle, alles wat hulle praat, die comfort, hulle praat oor materialistiese goed, en dan raak hulle so stil, want hulle besef even skielik, jy weet, al het ek nou een klomp, miljoene in die bank, of wat ook al, maar hier gaan niks my meer help nie. En die tweede ding, die verlatenheid, omdat jy nie meer een salta het, met beleef, met iemand vir wie jy lief is nie. Dis waar oor hulle praat. And you're in the outer darkness. En dan praat hulle, jy weet, goed wat jy kan hoor, hulle geworship het. Sure. En die New Ages, hulle praat in die richting, want so amper soos reïncarnasie, hulle praat het. Maar terwyl jy hulle so praat, dan bly hulle stil, want hulle weet, nobody has the answer. Whoever your God is, must come and save you now. En net Jesus wat vir jou gesterf het, kan jou dan kom red. Net daar. En my krag, wat my ander laat asemhaal het, was, hy het met my gepraat, en hy het vir my gesê, jy is nie in die doderyk nie. So dit was die tweede keer wat hy met jou gepraat, jy is nie in die doderyk nie. Ja, so binnen in die valley of death. Toe Genos moet afsluit, daar is mense, ek het nou so gehuil. Want jy het regtig realiteit kom skets vandag. Wat met jou gebeur wanneer jy doodgaan? 1 uit 1 miljoen mense kan dit sê. Die ervaring. En allemaal wonder altyd daar oor. Ek wil hier met fyn daai kamera kyk. En as jy jou hart
vir ewig aan God wil vastmaak vandag. Die levende God, Jesus Christus, wat vir jou gesterf het, wat gekom het in die vlees, dan wil ek hê, jy moet hierdie gebed met erns bid. En los die dinge waarmee Satan jou besig hou, want jy weet dit is verkeerd. Kom terug na wat hy vir jou wil gee. Kom terug in die woord en gaan begin tyd spandeer in die woord. Dit is al antwoord. Het gehoor wat sê Eugene, al het hy 747 gehad, sal nie geplaat nie. Hy is even gesny vanaf die geliefdes en die gees wat hy gehad het. Eugene, bid vir ons die belangrikste gebed in die lewe. Laat hulle saam met jou bid. Koning Jesus, jy lewe. Your mercy and grace endure forever. En ek weet, koning, my Here, soos wat jy met my was, in my own valley of death, still you are there for everyone who are still breathing. If you are still breathing, I can tell you this. You really can trust Yeshua the Messiah, Jesus Christ. He is and stayed the Redeemer. And while I was in the valley of death, I have met so many mercy and grace. I thank you, Lord Jesus. Let your redeeming mercy and grace fall upon everybody who listened to this testimony of me. I give you glory and honor because when I needed you the most, you spoke to me. Praat u, o Here, in elkeen se gees, dat hulle sal weet, selfs nou waar hulle is, kan hulle net sê, Messiah of mercy and grace, Jesus Christ, touch me now, so that when I'm in the valley of death, I will not feel uncertain, but I will trust that I can put my hand in your hand. You are the Savior. I thank you, my Father, in Jesus' name. Amen. Onthou, hy was die enigste God en is die enigste God. Daar is geen ander God behalwe hy nie. Yeshua Mashiach is die enigste een wat vir jou gesterf het en na 3 dae weer opgestaan het. En hy haal asem in jou elke dag. Terwyl jy nog asem het, doen dit. Maak reg jou lewe. Tot ziens.